Amen. Kom eens sing. Jesus is sterke liewe, en Jesus is sterke liewe van Juda, en Jesus die vlekkelose lam, en Jesus oorwinnaar oor die dood, en Jesus, U is oneindig groot, want U is vir ewig, U is vir altyd, en ek weet U sorg vir my, en word verheerlik, word verhoog deur al die lof wat juig in my, en kom verander, kom vernuwe, hier die passie binne my. En Jesus, het gaan alles net oor U. O Jesus, is sterk lief. En Jesus, die sterk lief van Juda. En Jesus, die vlekkelose lam. En Jesus, oorwinnaar oor die dood. En Jesus, U is oneindig groot, want U is vir ewig, U is vir altyd, en ek weet U sorg vir my, en word verheerlik, word verhoog deur al die lof wat juig in my, en kom verander, kom vernuwe, hier die passie binne my, en Jesus, het gaan alles net oor U. Het gaan alles net oor U, Jesus. En Jesus, en Jesus, en Jesus, en Jesus, go sing, en Jesus, He is oneindig groot, want He is vir ewig, He is vir altyd, en ek weet die sorg vir my. En word verheerlik, word verhoog deur al die lof wat juig in my. En kom verander, kom vernuwe, hier die passie binne my. En Jesus, het gaan alles net oor U. Het gaan alles net oor U. Het gaan alles net oor U. Gekleed my is dat die hele aarde juig, die hele aarde juig, en hy kleed homself met lig, en duisternis moet vlug, begin en die einde, begin en die einde, hoe groot
En hoe groot is ons God in ons. En hoe groot is ons God in alles aanzien. En hoe groot is ons God. Een nieuwe kom in gang. In tijd is in sy hand. Begin in die einde. Begin in die einde. In die God hy drie en meer. In Vader Geest. En sien die leeuw en die lam, die leeuw en die lam. En hoe groot is ons God in ons. En hoe groot is ons God in alles aanzien. En hoe groot is ons God. Hij is die naam bo elke naam. En hij is die naam bo elke naam. En waardig is die lam. In mijn hart zal zijn. Hoe groot is ons God. Hij is die naam bo elke naam. Kom ons sing saam, daar waar jy is. Hij is die naam bo elke naam. En waardig is die lam. In my hart sal sê, hoe groot is ons God. En hoe groot is ons God in ons. Hoe groot is ons God in alles al zien. Hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God. En hoe groot is ons God in ons. En hoe groot is ons God in alles al zien. En hoe groot is ons God. Hoe groot is ons God. En hoe groot is ons God in ons. En hoe groot is ons God in alles al zien. En hoe groot is ons God in alles al zien. En hoe groot is ons God. En almal sal sien. En hoe groot is ons God. Goeienaand en baie welkom, baie dankie dat jy ingeskakel het, baie welkom by ons middernagdiens. Nou, uit die aard van die saak mag ons nie fisies by mekaar kom in die middel van die nacht nie, so hierdie boodskap is vooraf opgeneem, en so as ek die mekaar raak met goeienaand en goeiemorgen, dan moet jy my maar vergewe, dis maar nou net hoe dit is. Waar ek wel bly is, alhoewel het 'n goeienaand is vanaand met die middernagdiens, is het my eintlik wonderlik om te denk, hierdie boodskap word op die internet gelaai, en dit bly daar, en
wanneer ek dit sê, moet ek jou ook herinner, dat alle boodskappe sal online opgelaai word, so al kom ons weer by mekaar fysies by ons kerk, nee, gaan die boodskappe opgelaai word, want ons het baie mense wat reg oor die wêreld by mekaar kom en saam kyk, ons het mense van Australië, mense in UK en op ander plekke, so, en in ander plekke van Suid-Afrika, en as jy van ander plekke af ingeskakel het, ons wil graag van jou hoor, so, onder in die link is daar die ding waarop jy kan klik, en daar kan jy jou e-posadres van ons stuur, en jy kan deel word van ons online gemeente, maak nie saak waar jy in die wêreld is nie, en sal lekker wees om van jou te hoor, en ons wil jou graag bedien. So, hier is nog een online bediening, en vanavond wil ek met jou gesels oor 2021, wow, wat 'n jaar. Maar kom ons bid net eers saam. Vader, baie dankie. Dankie Here dat ons ingeskakel kan wees op hierdie manier en hoe wonderlik dat ons die tegnologie kan gebruik, Here, om onsself toe te rus met die woord. En vanaand kom vra ek, Here, dat U elkeen van ons sal seën. Dat U elkeen van ons, elkeen wat ingeskakel is, sal seën. Here, waar ons harte voorberei vir 2021 en ons maar nog nie eintlik los is van 2020 nie en ons hier tussen die twee is, kom vra ek, Here, kom seën vir ons. Kom maak ons harte oop, kom raak ons aan die Heilige Gees en kom maak die woord lewendig in ons harte sodat ons lewens kan verander. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Nou, soos jy op die skerm kan sien, die tema van vanaand is ons kyk terug en ons kyk vorentoe, maar beste van alles ons kyk op. Ons probeer 2020 sin maak van en ons probeer ons harte ingestel kry vir 2021. Kan jy glo 2020 is omtrent verby? Binne die volgende paar minute is dit heeltemal kapot met 2020 en dit is omtrent die beste woord wat ons met 2020 te maak is, die jaar is kapot. Dit was 'n verskriklike jaar gewees. Ek weet baie mense het 'n salarisverlaging gekry, baie mense het hulle werk verloor, baie van ons mense was siek, baie van ons mense was in die hospitaal. Genadiglik, ek dink nie een van ons gemeentelede het afgesterf as gevolg van COVID-19 nie, en daarvoor prys ons die Here, maar ek weet baie van ons is geraak. My eie neefie is oorlede aan COVID-19. So, dit het ons allemaal geraak en dit het ons hele lewe kom skud, ons fundamente kom skud en dit het beslis gemaak dat ons prioriteite kom heroorweeg het van die lewe, nê? En dis nie noodwendig 'n slegte ding nie, dis 'n goeie ding. Iemand het eendag gesê never waste a good crisis. En ek dink wanneer dit kom by die geestelike dinge is dit ook belangrik. En ek wil jou vanaand kom bemoedig met Romeine 8 vers 28 en dit is een van my gunsteling verse en dit sê ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. En Paulus praat van allerlei goeders wat skeefloop en jy moet die hele Romeine 8 eintlik gaan lees. En hy praat van al die goed wat kan skeefloop en hy praat hier aan die einde van maak nie saak nie hoogte, diepte, niks kan ons van die liefde van Christus nie. En die punt wat ek en jy net hier moet uithaal, dit maak nie saak wat gebeur in my en in jou lewe as kinders van die Here nie, dat as ons in Christus is, kan dit ten goede meewerk. Of ons op 'n boot is wat sink of 'n slang ons pik, dink aan Paulus se verhaal, maak nie saak waar ons is nie. As ons dit vir die Here gee, daai pakkie wat vir ons dalk stikken lyk, dan maak die Here iets wonderlik daarvan en hy trek mense na hom toe. En ek en jy moet net gewillig wees om dit vir die Here te gee. Nou, ek het vanaand 'n bietjie van 'n ander boodskap, so ek het 'n klompie gedagtes wat ek met jou wil deel en so dis 'n bietjie anders as my gewone boodskappe. So kom ons sê dis half en half 'n Christelike selfhelp boodskap, sommer net om jouself jou bietjie jou te raad. Ek weet as jy middernag inskakel, dan gaan jy moeg wees en jy gaan sukkel om te konsentreer. So wat ek vra is haal diep asem dat daai longe vol suurstof is, druk dalk pause, gaan maak eers vir jou lekker sterk koppie koffie en kom sit weer, want ek het vir jou 'n goeie boodskap wat jou gaan aanmoedig, jou gaan bemoedig en 'n bietjie tools in jou hande sit om dalk 2021 aan te pak. Nou, ek het die voorreg om op 'n lekker span saam te werk. Dominee Chris het Sondag gepreek en Rian preek nou eerskomende Sondag en so het ons saam opgeteam om die ou jaar af te sluit, die nuwe jaar, en ek is hier op die weegskaal op die draad om altyd te balanseer. En is my lekker om ook saam met die ouens te gewerk het, soos Chris wat getrou was en Jean en Andrew en Andre en ons het die hele span mense wat altyd hier is. So ons sê vir die Here dankie vir die mense. Nou, ons kan nie 2020 verander nie. Jy kan niks verander wat in 2020 gebeur het nie, maar jy kan tog jouself positioneer vir 2021 om 'n paar dinge anders te doen. Ons kan kyk na 2020, na 2019 en ons kan leer daaruit. Ons kan vir die Here sê, Here goed, hierdie goed het gebeur, maar hoe kan ek myself aanpas om reg te wees vir die nuwe jaar? En tussen dit wil ek 'n bietjie meer praat, so dis 'n bietjie van 'n mosie situasie van hierdie jaar wat verby is en hoe maak ons die beste daarvan? En dis waarop ek wil fokus in vanaand se boodskap. So ons doen 'n semi-voorraadopname soos wat Dominee Chris my eintlik gedoen het en dan doen ons 'n klein bietjie beplanning en Rian sal verder daarvan praat later aan.
Eers wil ek met jou gesels oor die drie sirkels. As jy hom net vir ons kan opgooi, Chris. So, hierdie drie sirkels is iets wat jy moet verstaan voordat ek by my boodskap kom, want dit gaan vir jou help net om jou gedagtes te kategoriseer om te sê, waar moet ek my energie spandeer? Waar moet ek my fokus sit? Waar moet ek my tyd spandeer? Want sien, hierdie drie sirkels verteenwoordig drie plekke waarop ek my aandag kan of my tyd kan spandeer. So, kom ons kyk gaan na sirkel nommer 1. Hierdie klein sirkeltjie hier is wat hulle noem jou sirkel van beheer. Dis die goed waar jy totale beheer het in jou lewe. Nou beheer is bietjie van 'n illusie, maar tog het ons 'n mate van beheer. Die Here het ons verantwoordelikheid gegee en ons sekere goeders waar ons absolute beheer het. Byvoorbeeld, jy het absolute beheer oor die pap wat jy gaan eet. Jy kan besluit of jy Weet-Pix gaan eet of Prenitro gaan eet. Dis jou keuse. Jy kan besluit 'n bietjie weier wat jou eetgewoontes gaan wees, jou eetpatrone. Dis alles jou keuse. Jy het 100% beheer daaroor. Jy kan nie altyd noodwendig beheer wat in jou koskaste is nie, maar jy kan beheer wat jy gaan eet en wat jy nie gaan eet nie. Jy kan beheer hê oor jou oefengewoontes. Jy kan besluit, gaan ek 'n aktiewe leefstyl hê of gaan ek 'n passiewe leefstyl hê? Jy kan wanneer dit kom by jou geld sake, jy kan totale beheer uitoefen oor hoeveel geld jy gaan spandeer en hoeveel jy gaan terughou. Jy het totale beheer oor die boeke wat jy lees of die boeke wat jy nie lees nie en jy het ook totaal beheer oor wie oor met wie jy besluit om te assosieer en met wie jy wil verhoudings bou. So hier is jou sirkel van beheer. Dis die goed waar jy beheer het en goed waar jy verantwoordelikheid moet neem voor die Here. In daai is jou bronne, dis jou verhoudings, dis alles wat die Here vir jou gegee het. Al jou talent al jou gawes, al jou geleenthede lê daar en dit is wat die Here vir jou gegee het om jou aandag op te fokus. Nou, sirkel nommer 2 is 'n bietjie groter. En ek sal nou oor sirkel 3 ietsie sê. Dit is jou sirkel van invloed. So, half en half is dit gedeelde beheer. Jy het nie eintlik beheer daar nie, maar die ander mense het ook nie noodwendig beheer daar nie. So jy het 'n gedeelde beheer. Soos byvoorbeeld jou werk. Jy moet nog steeds besluit om werk toe te gaan. Maar wat alles daar gebeur is 'n mengelmoes van ander mense wat hulle klein sirkeltjies beheer uitoefen en saam maak dit jou sirkel van invloed. Jy het 'n invloed op wat daar gebeur. Jy het nie beheer oor wat daar gebeur nie, maar jy het 'n invloed. En natuurlik afhangende van waar jy is in jou werksposisie, het jy meer invloed of minder invloed, maar dis alles deel van jou invloed. Goed wat daar is byvoorbeeld jou finansies. Daar's 'n interne faktor van jou finansies van wat jy spandeer, maar daar's 'n eksterne faktor waar jy nie beheer het nie, soos byvoorbeeld die rand dollar wat ons nou oor gaan praat, maar jy het tog nog steeds invloed oor waar jou geld gaan en hoe jy dit bestuur. Jy het 'n invloed op jou gesondheid. Jy het nie 100% beheer oor jou gesondheid nie, maar jy het 'n invloed op jou gesondheid oor die langtermyn en dan oor jou besigheid of wat dit is wat ook al jy doen. Nou, die derde sirkel. Die derde sirkel is die grootste sirkel en hy is eintlik te klein in hierdie prentjie. Eintlik moes hy die hele kamer vol gewees het. Eintlik moes hy die hele Durban vol of die hele Kaapstad vol gewees het in vergelyking met hierdie twee sirkeltjies. Maar ek kan hom nou nie, dis die grootste sirkel wat ek op hierdie skerm kon pas. Nou, dit is jou sirkel van bekommernis. Dis die goeders wat jy absoluut geen beheer of geen invloed op het nie. Jy het geen beheer of daar 'n nuwe virus gaan uitkom, een nuwe weergawe, coronavirus 19.0.2.3.5. Jy het geen beheer daaroor nie. Jy het geen beheer of die rand dollar 20 en of hy 14 sal nie. Jy het geen beheer oor die olieprys of hy $22 is teen 'n vat of $55 is 'n vat nie. Jy het geen beheer daaroor nie. En dit is hoekom dit in jou sirkel van bekommernisse is. En ongelukkig en die rede hoekom ek julle hierdie drie sirkels wys is wat my opval is vir al kinders van die Here, hoeveel aandag hulle spandeer in bekommernis oor die politiek, oor die sosio-ekonomiese situasie, oor die geweld en die misdaad in die wêreld wat stikkend is in Donald Trump en Biden en Amerika en al hierdie goeders. Dit lê alles daar. Jy het geen beheer daaroor nie. Maar tog is ons so ge-worry daaroor en dis nie wat die Here wil hê nie. En wat ek wil hê is jy moet hierdie ding verstaan. Hoe meer aandag jy in hierdie sirkels spandeer, hoe groter word hierdie sirkel. So hoe meer aandag ek in hierdie ene waar ek beheer het, spandeer, hoe groter word en hoe groter hy word, hoe groter word hierdie sirkel. Nou obviously gaan hierdie sirkel nooit enigsins 'n duik maak in daai ene nie. Maar hoe meer tyd ek hier spandeer, hoe klein bly hierdie sirkel en sal dit nooit groei nie. En dis belangrik want hier is die rede. Hierdie goeders is die goeders wat jou moeg maak. Hierdie is die goeders wat jou bekommerd maak. Hierdie is die goeders wat jou aandag van die Here aftrek en jou aandag aftrek van die goed wat jy wel kan doen. En dit maak jou moeg en dan as jy moeg is en jou energie en jou tyd en alles is weg,
dan het jy nie tyd en energie om daar te spandeer nie. En hier is die drie sirkels wat ek net wil hê. Jy moet net snap voordat ons verder gaan. Nou, ek wil drie verse deel rondom hierdie sirkels. So die eerste vers wat ek met jou wil deel, en dis Salomo wat skryf, hy skryf in Spreuke 4 vers 23, wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Nou gooi net gaan weer met die sirkels op. So wees versigtig wat met jou hart omgaan. As hierdie goeders die hele tyd in jou hart is, dan bepaal dit jou hele lewe. As hierdie goeders die hele tyd in jou hart is, dan bepaal dit jou hele lewe. En net so in hierdie derde sirkel. So, met ander woorde, ek en jy moet eintlik, as ons Spreuke 4 vers 23 ernstig opneem, moet sê, Here, goed, wat is dit wat U vir my gegee het? Wat is dit waar ek my tyd, my bronne en my energie? Wat is my talente? Wat is my gawes? Wat is dit waarvoor ek verantwoordelik moet neem? En ek moet my hart vul met dit en dit sal my lewe bepaal en dit sal die pad bepaal wat ek stap. Dit bring my nog met 'n vers en dit is in Filippense 4 vers 6 wat Paulus uitdruklik sê en eintlik herhaal hy Jesus se woorde wat sê moenie so worry nie. Hy sê in Filippense 4 vers 6 moet oor niks besorgd wees nie. En eintlik is dit maar al wat hy sê. Is hy sê maar net luister, jy moet nie worry nie. Wat help het jy worry? Jy kan, Jesus sê dit, hy sê, jy kan hierom jou te bekommer nie een enkele minuut, nie een sekonde by jou lewe plaas nie. Nou, terug by die sirkels. As ons nou weer kyk na die sirkels, dat deur om jou aandag op hierdie goeders te sit, help jou net mooi niks nie. Dit maak jou negatief, dit maak jou morbied, en dit trek jou aandag af van die goed wat werklike verskil kan maak in jou lewe. Nog een vers, in Prediker 9 vers 10, lees ons, doen met toewyding alles wat jou hand vind om te doen. Net tot daar. Nou, terug by die sirkels. As ek kan fokus om te doen wat my hand vind om te doen, dit fokus, Prediker 9 vers 10, praat oor die goed wat ek kan doen. Dit hou my nie verantwoordelik vir die goed wat ek nie kan doen, die goed waarvoor ek nie verantwoordelikheid kan aanvaar nie. Luister, jy is nie verantwoordelik vir wie die president is van Amerika nie. Jy is nie verantwoordelik vir wat die olieprys doen, of jy is nie verantwoordelik vir wat ons president doen, of daar 'n lockdown of nie 'n lockdown is. Dit is nie jou verantwoordelikheid nie. Jou verantwoordelikheid is om daar te fokus en om te doen wat jou hand vind om te doen. Jy moet jou aandag en jou hart fokus op dit wat die Here vir jou gegee het en gedoen het. Natuurlik, hierdie sirkel het 'n rol. Hierdie sirkel het 'n rol. Dit beïnvloed my besluitneming. Ek kyk na die koronavirus en dit verander my vakansieplanne. Ek kyk na die randolie en dit bepaal hoe ek my beleggings maak en ek kry advies daarvolgens. So dit bepaal dit het tog 'n invloed op wat ek doen. Ek kan dit nie heeltemal ignoreer nie, maar ek fokus nie my aandag daarop nie. Nou, met dit in gedagte en dit en nie, onthou ek het julle gesê, gaan nou klompie gedagtes met julle deel om julle uit te daag en ek hoop dit bemoedig jou. So, met dit, as ons nou terugkyk na 2020 en ons kyk vorentoe na 2021 en ons vat hierdie gedagte en ons sê, alright, wat kan ons hier uitleer? Nou wil ek in Prediker 11 vers 1 tot 6 lees. Maar kom ek sê net gou dit, voordat ek dit lees, dat moenie Prediker 11 vers 1 tot 6 geïsoleerd sien. O, hier is 'n paar verse en dis advies op het. Dis in 'n breër konteks van die hele Prediker. En dit is in konteks van Spreuke, want eintlik moet jy Spreuke en Prediker saam lees. Want Spreuke is jou konvensionele wysheid. Dit is half en half wat jy saai sal jy oes. Maar Prediker is 'n bietjie van 'n kritiese wysheid om te sê, luister, ek het al iemand gesien wat sy hele lewe lang saai en niks terugkry nie. En eintlik moet jy Prediker en Spreuke saam lees om 'n gebalanseerde uitkyk op die lewe te kry. Spreuke sê, luister, die algemene reël is, wanneer jy saai, sal jy oes. As jy in die koring in die land gaan saai, dan gaan jy koring oes. Maar Prediker sê, weet jy wat, ek het al 'n paar keer gesê hoe mense hulle hele lewe afsloof en koring saai en dan kom maar springkaan en vreet alles op. En dan was dit 'n gelowige, dit was iemand wat lief was vir die Here. Met ander woorde, is nie noodwendig gesond daar die Here wat daai ou straf nie. En so moet ons die balans kry tussen dit. Nou met dit in gedagte, kom ons lees Prediker 11 vers 1 tot 6 en dan kyk ons wat sê Salomo, wat sy advies het hy vir ons vir die lewe in die algemeen, ook dan nou vir 21 of as jy dit later kry 22 of 23 of 24. Kom ons lees dit saam. Vers nommer 1. Werp jou brood op die water. Eendag kry jy dit terug. Hou jou besittings op 7, selfs 8 plekke, want jy weet nie watter teespoed oor die land kom nie. As die wolke vol water is, reën hulle leeg op die aarde. Of 'n boom nou suid of noord val, dit bly lê waar dit geval het. Wie die wind bly dop hou, saai nie, en wie na die wolke bly kyk, oes nie. Net so min as wat jy kan verstaan hoe gees en liggaam by mekaar uitkom in die skoot van 'n swanger vrou. Net so min kan jy die werk van God verstaan. Hoe doen hy dit alles?
dan vers 6. Saai jou saad in die môre, gaan in die laatmiddag daarmee voort. Jy weet nie watter van die twee sal die oes lewer nie, en of al twee ewig goed sal wees nie. Net weer vers 4. Vers 4 sê, wie die wind bly dophou, saai nie, en wie na die wolke bly kyk, oes nie. Nou, ek wil 'n paar goedjies uit hierdie verse uithaal, ek hoop het bemoedig jou, ek hoop het moedig jou aan, dalk sê jy, raggies, 2020 was nou 'n slegte jaar gewees, en dit het nou nie uitgewerk nie, dalk was het 'n goeie jaar vir jou, ek weet nie, maar hoe ook al, ek weet, wanneer ons harte op die woord fokus, en op die Here Jesus fokus, want dis uit op die einde waarop ons moet fokus, ons harte moet in die Here Jesus boor, ek moet 'n lewende verhouding hê met die Vader, deur die Here Jesus, sien, ons het Kersfees gevier, en dit gaan oor die kruisdood van ons Here Jesus, wel oor die geboorte en die kruisiging, en in dit kan ek 'n verhouding hê met die Vader. Nou, as ek nie die Here ken nie, wel, dan is eintlik alles te vergeefs, en dis wat prediker sê. Maar as ek die Here dien, en as ek Jesus Christus, dan kom hierdie goeders in dit word lewendig. So, kom ek gee vir jou 'n bietjie koninkryk saai beginsels. Nommer 1, koninkryk saai beginsel nommer 1, neem 'n bietjie risiko in die lewe. Neem 'n bietjie risiko op. Prediker 11 vers 1 sê, werp jou brood op die water en eendag kry jy dit terug. Nou, hierdie is 'n baie interessante vers, en ons soveel verskillende verklarings vir die vers, maar ek het nou weer gaan kyk daarna, en die beste een wat ek hier kan kry, is die een van die simbool van 'n boot, waar Salomo eintlik maar sê is, weet jy wat, sit jou skatte, onthou, brood was belangrik, brood is wat jy moet eet, en hy sê, werp jou brood op die water, met ander woorde, maak 'n amper 'n substansiële belegging, oor die water, sit jou geld 'n bietjie in 'n ander land, en gaan maak 'n risiko, gaan belê 'n bietjie op 'n ander plek. Nou, ek weet nie van jou nie, maar dit is 'n bietjie, Salomo, luister, jy vat my 'n bietjie ver, dit is soos bungee jumping, maar onthou net nie, Salomo praat met 'n hele volk, wat nooit eintlik uit hulle grense uitgegaan het nie. Maar Salomo was eintlik die eerste koning van Israel wat internasionale verhoudinge gehad het. En hy het gesien, maar wag 'n bietjie, hier is ander kulture, hier is ander lande, en julle, as jy Salomo se verhaal lees, sê jy, hy het eintlik skatte van reg oor die wêreld af ingebring. En hy dink terug oor sy lewe en hy sê, weet jy wat, jy moet dalk jou brood 'n bietjie op die water werp. Jy moet dalk 'n bietjie risiko vat buite jou eie grense, buite jou eie comfort zone, buite wat jy mee gemaklik is, en 'n kansie vat, en 'n bietjie risiko opneem in jou lewe. Nou, ek sê dit met groot versigtigheid, want ek is so bang, iemand gaan vat al sy geld en gaan belê dit in Bitcoin, en ek sal nie in Bitcoin belê nie. Miskien as ek 5 jaar terug geweet het, sou ek in Bitcoin belê, maar dis nie wat ek sê nie. Kry goeie advies, maar Salomo se raad is hierso. Hoor jy, moet 'n bietjie risiko vat. Jy moet 'n bietjie risiko vat, want daai goed kan terugkom en vir jou 'n wins gee. Maar Jesus vertel 'n verhaal, en ek weet dit gaan oor prediking, maar die beginsel wat hy vat, kry hy uit die wêreld uit, wat iets wat ons verstaan. En Matteus 13 vertel Jesus van die saaier wat loop en saai. En hy saai en 'n deel het op die goeie land geval. En hy sê 'n deel het op die klipbank geval, 'n deel het in die veld geval. En dan vertel hy van wat al die uitkomste was. Nou ons weet, hierdie is die evangelie. Jesus is besig om eintlik te praat oor homself, oor die evangelie, en mense gaan hom aanneem. Dan gaan mense wees wat hom glad nie aanneem nie. Voels gaan dit oppik en dan gaan 'n klomp wees wat verderf word. Maar die grootste deel lê tog op die goeie grond. En eintlik wat Jesus doen is, Jesus vat hier 'n beeld uit 'n bekende beeld wat hulle verstaan uit 'n boerse analogie, en hy sê, luister, jy moet slim saai. Nou luister, van die saad gaan op die veld of op die klipbank beland. Dit gaan al beland, maar jy kan tog loop en op die goeie grond saai. En hierdie is 'n belangrike beginsel. Matteus 7 vers 6 sê hierdie vers, wat ook 'n fenominale vers is, moenie julle parels voor die varke gooi nie, hulle sal hulle met hulle pote vertrap. En dis 'n baie diep vers om mooi oor na te dink, moenie wat spesiaal is, moenie wat kosbaar is vir die varke gooi nie, want jy gaan niks daarvan oorkry nie. En miskien moet ons terugkyk na ons eie lewe, na die laaste klompe jare, en partykeer dan gooi ons ons parels vir die varke, dit wat die Here kosbaar gedoen het in ons lewe, word ons eintlik self die vark, wat dit vertrap, wat die Here vir ons kosbaar gegee het. Moenie net die verlede afskryf nie. Kyk daarna en leer daaruit. Kyk waar die Here getrou was. Kyk waar die Here vir jou gewys het, waar goed nie reg was nie. Leer daaruit, want dit sal vir jou baie slimmer maak wanneer jy wel in die toekoms saai om jou brood op die water te werp. Nou, net daai. Kom ons gaan aan na nommer 2, want die tweede ene bring dit in balans. Koninkryksbeginsel, saai beginsel nummer 2, bestuur jou risiko. Prediker 11 vers 2 sê, hou jou besittings op 7, selfs 8 plekke, want jy weet nie wat teespoed oor die land kom nie. Nou, dis alles van balans. Die eerste vers sê hy, hoorie, vat
vat van jou brood, beleer het in die buitenland, want het gaan terugkom met de wits. Maar dan stop je homself dadelijk in die spoor en hy sê, oké, maar jy moet ook voorzichtig wees. Jy moet jou risiko bestuur. Jy kan nie net, hoorie, elke ou wat jou bel, ek weet nie of jylle ook ouwens het wat jylle bel, hoorie, belee by ons. Hoorie, ons kan vir jou, vir 10.000 rand, kan ons vir jou beleggingsprogram opstel, en jy gaan baie geld maak, gewaarborg. Dan vraag jy vir die persoon, doen jy dit? Doen jy dit? Gebruik jy die program? Maak jy geld? As jy dan soveel geld maak, hoekom bel jy my? Wat, hoe werk dit dan nou? En miskien moet ek nou nie so stout wees nie. Maar wat Salomo hier sê is, bestuur jou risiko. Moenie dom wees nie. Moenie oningelig wees nie. Wees wys. En hier is 'n kwestie van balans. Daar moet balans wees in ons lewe. Nou, ek het gehoor van hierdie ouens wat balans, dalk is jy ook so, jy eet gebalanceerd. Ek gehoor van die ou wat, hy eet gebalanceerd. Hy het 'n skaap chop in elke hand, en nogal gedink, dis cute, dis hoe ek hou van gebalanceerd eet, dis nie rarig nie, dis 'n slechte voorbeeld, Chris, Rian, ek moet nie dit doen nie, okay, maar balans is belangrik in ons leven, nou, ek dink balans word baie keer misverstaan, baie mense dink balans is soos half en half, luister, jy moet christelik wees, maar jy moet nie te christelik wees nie, jy moet die Here dien, maar jy moet nie te christen wees nie, en dis nie wat dit hier bedoel nie, hoorie, jy moet te christen wees, as daar iets is soos om te christen te wees, dan moet jy dit wees, en jy moet streef om daarna te wees, daar is nie iets soos om te veel vir die Here te leef nie, jy moet meer en meer en meer leef vir die Here, daar is die ding van balans, jy moet een bykie speel met die wereld nie, jy kan nie een voet in die kerk en een voet in die wereld wees nie, maar wat balans hier betref, is dat ek wakker moet wees, ook oor my eie lewe. So dit gaan nie net oor belegging na buiten toe nie, maar ook na binnen toe. Dat ek moet seker maak, ek belê ook in my eie lewe. Hoor hierdie mooi vers wat die Here gesê het in Eksodus 34 vers 21, praat die Moses en herhaal die Here se woorde. Hy sê, God self het gesê, 6 dae moet jy werk, maar op die 7de dag moet jy rus. Dis deel van die belegging wat jy moet maak, En dit moet, en dan nou, Salomo sê, jy moet jou skatte op 'n paar plekke gaan bere, en een van die grootste skatte waar jy kan belees in jouself, omdat jy is die gans wat die goue eiers moet lê. Jy is die een op die einde van die dag, wat die Here vir jou daai liggaam gegee, en dis wat jy het. As daai liggaam klaar is, dan het jy niks nie. En jy moet daai liggaam oppas. Prediker 10 vers 10 sê, as die byl stomp word en nie geslyp word nie, moet jy meer krag gebruik. Dit betaal om jou verstand te gebruik. So, ek en jy moet ook tyd maak, wanneer ons ons risiko bestuur en balans in ons lewe kry, is om te gaan sit en daai uur te vat en die byl skerp te maak. So dat wanneer ons die beleggings moet maak, extern, dat ons die reserve het, dat ons het nie doen vanuit die posisie van omstikkend te wees nie. Ok, dis die tweede beginsel. Die derde beleggingsbeginsel, of die koninkryk saai beginsel, is werk met wat jy het. Werk met wat jy het. Prediker 11 vers 3 sê, as die wolke vol water is, ren hulle leeg op die aarde. Of 'n boom nou suid of noord val, dit bly lê waar dit geval het. Nou, wat Salomo eindelijk hier probeer sê is, hoorie, dis nou die groot sirkel, dit is goed waar jy nie beheer het nie. Jy het nie beheer, as die wolke vol water is nie, dan gaan het reën. Jy kan het nie keer nie, dit gaan gebeur. As 'n groot boom omgeval het, nou oké, vandag vat ons 'n bulldozer en ons stoot die boom weg. Maar in hulle tyd was dit moeiliker, die gewone ou wat sou lees wat Salomo hier sê, as 'n boom nou noord of suid geval het, hy gaan nou bly lê. En daar gaan goed in ons lewe gebeur waar ons nie beheer het nie. En ons moet leer om dit te werk. So, die beginsel hier is om te werk met wat jy het. En jy het nie altyd ideale omstandighede nie. En weet jy, ek kan al kyk na Whitey Basson en sê, ja, maar hy het al die geleenthede gehad, en ek het nie die geleenthede nie. Weet jy wat, dit gaan nie nou oor hom nie, dit gaan nou oor jou en die Here, om by die Here te gaan sit en te sê, Here, die boom het nou suid geval en daar lê hy, of die boom het nou noord geval en daar lê hy, die wolke was nou vol water en nou het gereen, en dit is nou hoe dit is, en nou moet ek opstaan en die beste maak van wat die Here vir my gegee het, en ek kan myself nie verset teen dit nie, ek kan nie myself verset teen wat om my aangaan nie, ek moet daai goed wat die Here in plek gesit het, moet ek respekteer. Partykeer is die pad wat ek stap, wat lyk soos die verkeerde pad, want nou is ek op 'n pad, dink ek as mal oor Paulus' story waar hy op die boot beland, nadat hy in Jerusalem gearresteer is. Ek is mal oor die story, hoe hy argumenteer met die kaptein en sê, luister, jy is besig om ons op 'n pad te vat die boot gaan sink, en dit was juist die pad wat hy moes vat. En al het hy homself verset, dis wat die Here wou gehad het, en dit was goed, dit het goed uitgewerk. So, nou, asseblief, moet nie denk, hoor, partykeer kan ek moeilikheid soek en dit gaan oké wees nie. Moet nie moeilikheid soek nie, dis nie wat ek hier sê nie, maar partykeer kry ons moeilikheid en dan is dit oké. Ons gaan, jy gaan oké wees saam met die Here. Hoor wat sê Exodus 4 vers 2, net om weer die gedagte van werk met wat jy het. Exodus 4 vers 2 sê, toe die Here praat met Moses, en hier is Moses, en hy sê, maar Here, wat het ek? Ek het dan niks nie. Exodus 4 vers 2 vraag die Here vir hom, wat het jy in jou hand? En hy antwoord, 'n kerie. En die Here sê toe nou, ja, daar is jou stok. Jy gaan dit gebruik. En ek en jy moet kies
om dit te gebruik wat die Here vir ons gegee het. Al is dit net 'n nederige kiri. Onthou, toe die Here nou vir Moses sê wat jy jou hand, is maar net 'n kiri, is 'n stok. Ek het hom opgetel in die woestyn. Is niks werd nie. Jy sal nie 'n kiri kan optel en hom gaan verkoop op die markplein in Egipte nie, want die woestyn lê vol van die amper seker stupid stokke. Maar die Here vat 'n stupid stok en hy maak iets daarvan. En dalk het jy net 'n stupid stok in jou hand, maar die Here kan iets daarvan maak. En hier's die geheim. Lukas 16 vers 10. Wie in die kleinste dinge betroubaar is, is ook in die groot dinge betroubaar. En wie in die kleinste dinge oneerlik is, is ook in die groot dinge oneerlik. En hier is die belangrikheid, is dat ek en jy moet getrou wees met hierdie stok wat ek in die hand het, die geleenthede wat ek het, die tyd wat ek het, om daarmee getrou te wees. Ok, dit bring ons by nommer 4. Dit bring ons by nommer 4. Beleggingsbeginsel of koninkrykssaai beginsel nommer 4. Gaan oor in aksie. In Prediker 11 vers 4 lees ons, wie die wind bly dophou sal nie saai nie, en wie die wolke bly kyk sal nie oes nie. En hierdie is baie belangrik, en ek bedoel, baie keer dan kyk ons na die lewe en ons wag, is dit die regte geleentheid? Ek kan onthou, ons was as student in Vryheid, het ons by 'n quarry gaan afspring, en eintlik is dit baie gevaarlik, jong mense moet dit nie doen nie, dit is baie gevaarlik. En ek kan onthou, hoe staan ek daar, en nou moet ek hardloop. En ek is eintlik in natuur, een bietjie van 'n bangbroek, en ek staan daar, en ek staan, dit is 'n 15 meter val. Nou 15 meter klink dalk nie vir jou baie nie. Maar terwyl jy val, het jy baie tyd om te dink, hoor, regtig. Terwyl jy daar val, het jy al so 1, 2, sploosh, dan is jy in die water. En daai 3 sekondes voel soos 3 jaar terwyl jy val. En ek kan onthou, staan jy daar en dan wil jy hardloop. Jy wil hardloop, maar jy kry net nie die moed nie. En dis hoe baie mense is in die lewe. Hulle het alles in plek, hulle is reg, hulle moet nou gaan. En dan begewe hulle moed hulle, en want hulle wag vir iets om vir hulle te sê, dis nou perfekte tyd. En weet jy, daar is nie iets soos 'n perfekte tyd nie. Ek het al so 'n bietjie in aandele gespeel, en dan kyk jy terug na die aandele, en dan sê, hoorie, as ek Sasol gekoop het op R22, R22.35, en ek het hom verkoop op, toe hy gepiek het op R179, dan het ek al hierdie wins gemaak. Ek vat net 'n voorbeeld. Maar weet jy wat die realiteit is? Jy weet nie, hy is op sy laagtepunt daar nie. En jy weet nie, hy is op sy hoogtepunt nie. En as jy wag vir die perfekte tye, hy gaan net een keer hier slaan, en hy gaan net een keer daar slaan. En dan gaan jy dit mis, as jy wag vir een. Jy gaan net een geleentheid kry vir die ander keer is alles hier tussenin wat jy geleentheid het. En jou geleentheid raak minder, maar jy het altyd 'n geleentheid. En wat ek hiermee probeer sê, met hierdie illustrasie is, as jy gaan wag vir die perfekte tyd, gaan jy net een geleentheid kry, en jy gaan dit waarskynlik mis. Maar as jy meer ingesteldheid het om te sê, weet jy wat, ek kies daarom die grond waar dit vrugbaar is, en ek kies die grond waar dit daarom gaan reën, dan hoef ek nie te wag vir die wind presies om stil te staan, en vir die reën presies om te kom, vir my om my werk te doen nie. Ek gaan aan met die werk wat die Here op my tafel gesit het. En dan, as die reën kom, dan kom dit. As die wind kom, dan kom dit. En ek gaan aan met my werk. So, ek moet op 'n punt kom wat ek aksie neem. Nou, 2020 was 'n tyd van wag. Dit was 'n tyd van wag. Meeste van ons moes ons planne gekanselleer het. Meeste van ons planne moes uitgestel geword het. Baie van julle het vliegtuigkaartjies verloor. Baie van julle het oorseese reistogte of besigheidsgeleenthede gemis. Baie van ons het allerhande goeders wat gekanselleer om waarvoor ons nou moet wag. Maar in 2021 kan dalk nog 'n bietjie meer van dieselfde wees, wat ons nog 'n bietjie gaan wag, maar as die tyd kom om aksie te neem, neem die aksie. Prediker 11 vers 4, wie die wind bly dophou, saai nie, wie na die wolke bly kyk, oes nie. Daar gaan nie 'n perfekte geleentheid wees om te doen wat jy moet doen nie. Ok, so, saai in geloof. Saai in geloof in 2021. Vat die saad en begin saai. Onthou net, nee, jy kan nie oes as jy nie gesaai het nie. Nee, dit is 'n belangrike ding. As jy nou geen oes in jou lewe het nie, dan is dit omdat jy nie gesaai het nie. En vir wat rede ook al. En die ander waarheid is ook, as jy nie hou van die oes wat jy besig is om in te kry nie, dan moet jy die saad verander. En hier is 'n goeie tyd om na evaluasie te doen, om te kyk. Wat se oes is jy besig om in te kry? Want dis, weet nou, einde van 2020, kyk nou, hierdie oes wat ek nou inkry, is die saad wat ek gesaai het. Hou ek daarvan? Wel, dan is dit tyd om 'n verandering te maak. Ok, dit bring ons by die laaste ene. Beleggingsbeginsel nommer 5. Moenie ophou saai nie. Hoor hierdie goeie advies wat Salomo gee in vers 6. Hy sê, saai jou saad in die môre en gaan in die laatmiddag daarmee voort. Jy weet nie watter van die twee 'n oes lewer nie,
een of al twee ewig goed sal wees nie. Jo, dis een groot ding om aan te dink, nee. Om te dink, luister, gaan in die oggend, besluit, jy gaan twee of drie keer saai. Ek gaan in die oggend, ek gaan in die middag en ek gaan in die laatmiddag saai. En dan kan ek kyk, een vergelyking tref, van wat is die beste tyd om te saai? En jy weet nie, wat er een gaan die beste wees nie. En hier is een element van onsekerheid, wat Salomo van sê, luister, jy gaan nooit sekerheid hê nie. Onthou net, nee, as ek precies geweet het, hoe dit vandag oor een jaar gaan lyk, verbeel julle jaar terug, verbeel julle self een jaar terug, jy was in die dienstie gewees in die kerk, sal ons nog nagmaal aangebied, en ek sê vir jou, luister, hierdie jaar gaan hulle die wereld toemaak, ons gaan allemaal vir wat, 6 of 7 weke by die huis sit, en ons gaan niks doen nie, jy sê vir my gelag het, maar sê nou jy het geweet, hoeveel sy jou leven anders gelik het, hoeveel sy jy anders beplan het, en dis jy sê punt, ons weet nie die goed nie, ons weet nie wat kom nie, ons weet nie hoe lyk môre nie, en, maar dis goed so, die Heer het ook besluit, ons gaan nie weet hoe werk môre nie, en daarom moet ons hierdie beginsels vasvat, nou, kom en kyk net gou gou weer, na hierdie twee basisse gedagtes, nommer 1 is, luister, geen oes is gewaarborg nie, Salomo probeer juist die punt maak om te sê, weet jy, partykeer gaan jou oes nie uitwerk nie, en dan is dit nie omdat jy sondig is nie, dan is dit nie eens noodwendig omdat jy verkeerd gesaai het nie, dis dit partykeer gaan jou oes nie uitwerk nie, jy kan alles reg doen, jy kan op die regte tyd saai, jy kan jou land goed bewerk, en as die koring op is, dan kom al die springkane en verder dit op, en jy kon dit net nie voorsien het nie, en so partykeer werk het nie uit nie, dit is nie noodwendig dat jy sonde gedoen het nie, of dat iemand anders sonde gedoen het nie, dit is partykeer net hoe dit werk, en daarom moet ons aanhou saai, dalk het jy een mislukking gehad, dalk het jy een misoes gehad in jou leven, en dit nou gemaakt om te sê, dis klaar, ek is klaar, ek doen nooit weer enig iets soos dit nie, maar dalk moet jy weer een poging aanwend, om iets niets te probeer. Ek weet nie wat het is waar jy moet saai nie, maar dalk moet jy weer saai, en hier is een paar areas waar ons moet saai in ons verhouding met die Here. Ons moet daar gaan saai, ons moet seker maak, en ons moet aanhou saai, dit moet nie net die eenmalige ding wees nie, ons moet een diep en een solide verhouding met die Here bou, met jou huweliksmaat, maak seker dat jy een diep en een saai daar, met, doen wat het vat om daar te saai, maar ook wanneer het kom by jou werk, wanneer het kom by jou familie, wanneer het kom by jou gesin, ook in die werk van die Here, sorg dat jy saai, dalk is het tyd om dalk in te skryf vir die kursus, wat jy al lang al wik en weeg om in te skryf. Mag die Here vir jou seën in 2021, dat dit vir jou een goeie jaar sal wees. Mag die Here vir jou seën, luister ons kyk terug, en 2020 was nou nie rarig nou die flamboyantste jaar wat ons nou ooit in ons leven gehad het nie. Maar, luister, so'n stuk in die jaar is dalk goed vir ons. Om dalk een bietjie voorraadopname te maak. En dalk is jy nie weer, ek weet, dalk is jy moeg en jy is in en uit, dalk moet jy maar morgenoggend weer die boodskap kyk, en net weer kyk na die drie sirkels, om te sê, ek moet seker maak, ek weet waar ek saai. Nou terug te kom na ons verhouding met die Here. Op die einde van die dag, wat help het? Wat help ek het, maak alles hier op aarde by mekaar, maar my siel gaan verlore. En ek wil vir jou aanmoedig, man, moenie jou verhouding met die Here agterwee laat nie. 2020 was vir ons 'n goeie jaar, om net te besef, luister, die lewe is kort, en enig iets kan verander, niks is seker nie, maar ons verhouding met die Here is seker, onthou wat Jesus gesê het, niemand sal jou uit my hand uitruk nie, kom ons bid saam. Vader, die ene einde van een jaar, Here, waar al baie onsekerheid, maar nog steeds is, Here, dank ons hier, dat ons sekerheid in Christus Jesus is, en vanaand kom vraag, Here, waar ons recht kry om die nuwe jaar in te gaan, Here, kom help vir ons, dat ons verhouding met U eerste sal stel, maar waar al soveel areas in ons leven is waar ons moet saai, en partykeer is ons maar onseker daaroor ook, kom vra ons wysheid, kom lei vir ons op hierdie pad, ons vra dit mooi, en ons bid dit in Jesus naam, Amen. Daar is net een God, kom ons sing. En daar is net een God, Skepper van die heelal, Hy is almagtig en toch genade. En niemand ken sy planne nie, Hy doen wat hy beloof, Hy is heilig. Al die eer aan hom, want hy is groot,
groter as die hemelruim. Hy bied skuiling vir jou en my. Onbeperk, hy is soeverein. By hom is niks onmoontlik nie. Een nieuwe lewe deur sy seun. Aan die kruis gesterf vir elkeen. En niemand kan sy planne keer. By hom is niks onmoontlik nie. Daar is net een God, so kom ons sê. Daar is net een God, skepper van die heelal. Hy is almagtig en toch genadig. En niemand ken sy planne nie. En niemand ken sy planne nie. Hy doen wat hy beloof. Hy is heilig. O al eer aan hoog. En hy is groot, groter as die hemelruim. Hy bied skuiling vir jou en my. Onbeperk, hy is soeverein. By hom is niks onmoontlik nie. Een nieuwe lewe deur sy seun. Aan die kruis gesterf vir elkeen. Niemand kan sy planne keer. By hom is niks onmoontlik nie. No. En ons God is groot. En ons God is groot. En ons God is heilig. En ons God is almagtig. En ons God is liefde. En ons God is groot. En ons God is heilig. Ons God is almagtig. Ons God is liefde. Ons God is groot. Ons God is heilig. Ons God is almagtig. Ons God is liefde. Ja, hy is groot. Groter as die hemelruim. Hy bied skuiling vir jou en my. Onbeperk, hy is soeverein. By hom is niks onmoontlik nie. Een nieuwe lewe deur sy seun. Aan die kruis gesterf vir elkeen. En niemand kan sy planne keer. By hom is niks onmoontlik nie. By hom is niks onmoontlik nie. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Mag die Here vir jou seën met 'n baie, baie mooi nuwe jaar. Nou onthou, Rian praat nou Sondag met julle, maar en Dominee Chris praat Vrydag. Nou is ek so heeltemal die mekaar met waar die dae is. Maar mag 2021 vir jou die jaar wees waarvoor jy gewag het. En mag jy saai, mag jy die koninkryksbeginsels gebruik en saai. En mag die Here vir jou 'n goddelike oes gee. 'N oes wat die reuk van Christus na die wêreld uitdraai. Amen. Die Here seën vir jou. Mooi aan verder. Totsiens.